Goeiedag agterkykers, dit is vir ons lekker om weer hier saam met julle te wees en ons sien uit na opwindende program. En ons het laas week geëindig en ons het gesê ons gaan aangaan met hierdie groot debat wat in die koerante is rondom die SOS solidariteit wat nou hierdie program inbring rondom skepingsleer. Ja, jy praat jy van opwindende program. Ek wens daar is 'n bietjie minder opwinding. Want die opwinding vandag, ons moet nou jaag teen tyd want daar's beerdkrag wat nou binnen uur is, soos as die programme bietjie korter is, dan moet jy weet, is gesny, want die beerdkrag het ons ingehaal daar, soos ons praat nou, ons sal moet twee keer so vandag praat, om nou teen die beerdkrag te werk. Okay. Alright. Nou, jy weet, ons het laas week vir die kykers gewys, en ek wil net weer wys, hierdie twee berigte, ons het laas gepraat, oor die berig van George Claassen, onthou jy, waar hy gesê het, die land van Noag is skepperskoning en nou die repliek daar van Nicolien van Malter, in die land van evolutie is die ateïste koning. Evolutie is wetenskap en skepingsleer is 'n godsdienst, is 'n vervelige, irrelevante argument, skryf Nicolien van Malter. Mm. En sy het 'n baie, baie goeie stukkie, ek gaan die eerste stukkie les, dan lees jy daarna. Die berig en rapport op 26 juli deur Jan Eybers, SOS maak toe aanduin kykers die duivel in, en die artikel verlede sondag deur George Claassen, in die land van Noag, 'n skepperskoning verwys. Ons reageer met teleurstelling op hierdie snydende, neerhalende en onwetenskaplike berigte. Ja, hy soos nou die ander kant van die werklikhede. Kinders moet die geleentheid gegeen word om self die ander sy van 'n onderwerp volledig te ondersoek en self te besluit wat sinvol en logies is. Ons wil juist kinders bemagtig om kritiese denkers te wees. Solidariteit se skole ondersteuningssentrum of die SOS doen kinders geen onreg aan om vir hulle geleenthede te skep en hulpmiddels te voorsien nie. Hulle is onder geen verpligting om dit te gebruik nie. Precies, al wil bietjie dieper dink en nie net een siening daar het nie. In skrille kontras word die leerstelling van evolusie eensydig afgedwing in skole vandag. Ja, hoekom? Voel evolusioniste bedreig selfs met die eensydige platforms tans tot hulle beskikking? Ja, eensydigheid veroorsaak juist dat kinders se denke beperk en afgestomp word. Eksperimentele of operationele wetenskap behels die vergelyking en meting van prosesse en data wat tans waarneembaar is. Die hipotesestelling word gevolg deur die ontwikkeling van 'n wetenskaplike, herhaalbare teorie om die hipotese te toets deur data, prosesse direk te ondersoek. Skeppings- of evolusieleer klassifiseer egter onder historiese en oorsprongswetenskappe waar volgens afleidings gemaak word oor dinge wat in die verre verlede gebeur het, maar waarvan die prosesse nie direk waarneembaar is nie. Ja, precies. Hierdie is nou baie mooi gestel. Dit is eintlik historiese wetenskap, dit is nie wetenskap nie, dis oor historiese gebeurtenisse wat jy nie kan herhaal nie, wat jy slegs afleidings maak en die afleidings maak volgens ons is verkeerd. Evolusie is 'n onbewysbare geloof wat sê dat alles oor miljarde jare natuurlik en spontaan uit niks ontstaan het nie. Niemand het dit gesien nie, want niemand was daar nie. Evolusie is bloot 'n hipotese omdat daar geen data aangaande enige evolusionistiese prosesse is wat waargeneem, getoets en herhaal kan word nie. Jy moet kies of jy die idee wil glo. John Horgan, 'n evolusionis, sy artikel vir Scientific American was getiteld "Psst, don't tell the creationist, but scientists don't have a clue how life began." Ja, dis die waarheid. Hulle sê, uit dooie dinge het lewe ontstaan. Uit tafel, uit klip uit, het lewe. Nou, dit oortree een van die wette van die wetenskap, nê?
Lewe bring lewe voort. Jy kan nie uit nie lewe lewe voortbring nie. En soort bring soort voort. Visse bring visse voort. Visse bring nie springbokke voort nie, maak saak hoeveel tyd jy daar het. Elkeen volgens sy soort. Ja. God se woord is 'n betroubare gesaghebbende weergawe van die skepingsgebeure en dus van die geskiedenis. Of jy glo die Bybel of jy glo die evolusionis se geskiedkundige weergawe, albei vereis geloof. Michael Roos, ook 'n evolusionis, het gesê: "Evolution is a religion. This was true of evolution in the beginning and it is true of evolution still today." Die holruggeryde argument van evolusie is wetenskap en skepingsleer is godsdienst, is irrelevant. Absoluut, absoluut. Mm. En daardie punt moet kykers baie mooi besef. Dis die wetenskap van een godsdienstige siening, ateïsme, streep, nationalisme, teenoor die wetenskap van die Bybelse siening, Bybelse teïsme. Jou godsdienstige siening gaan noodwendig jou interpretasie van die bewyse beïnvloed. Die evolutionist Gerald A. Kirkut in Implications of Evolution definieer die algemene evolusieteorie as die ontstaan van alle lewensvorme vanuit een oorspronklike soort wat vanuit 'n anorganiese vorm ontstaan het. Abiogenese is onlosmaaklik deel van evolusie. Ja. Jack Weerstock en Alonso Ricardo van Harvard bevestig: "First, life arose from non-living matter about 3.7 billion years ago." En om te glo lewe het uit nie lewe ontstaan, moet jy ontsaglike geloof hê. En ongeloof en geloof in iets wat jy duidelik kan sien vandag gebeur glad nie. Nêrens kry jy lewe ontstaan, rotte ontstaan nie uit klippe uit. Jy sien dit nêrens nie. En dan nog te glo dat dit so lank terug gebeur. Ja. Die Nobelpryswenner vir wetenskap, Dr. George Wald, Harvard, gestudeer in Harvard, het gesê: "Given enough time, it will almost certainly happen at least once. Time is in fact the hero of the plot. Given so much time, the impossible becomes possible, the possible probable, and the probable virtually certain. One has only to wait. Time itself performs the miracle." Nou, dit is net 'n stelling, 'n aanname wat op niks gegrond is nie. Dis net sy gedagte. En given enough time, en dis hoekom ons nou al by miljarde jare word, want elke keer as hulle dit bietjie bevraagteken, gee net meer tyd, nog meer tyd, nog meer tyd. Wat is hierdie getal wat hulle hier noem? 3,7 biljoen years, miljard jaar gelede, ja. My vraag is, as jy nie tyd nodig het, hoekom is daar nie op die maan ook lewe en rotte en voels nie? Hy het mos ook genoeg tyd. Mm. Basis hoeveel tyd soos die aarde. Mm. Hoekom is daar lewe op aarde, maar nie op, sê maar, Mars, op vir al die maan. Die man was op die maan. Mm. In my leeftyd, toe ek jong was, ons gedink is onmoontlik. Hoekom is daar nie nou lewe daar nie? Dit was ook genoeg tyd. Mm. Nou ja. Evolusie vereis baie geloof. Dis baie waar. Die partikel tot professor type evolusie, dis nou van niks tot 'n professor, nê, vereis verder dat 'n natuurlike proses nuwe funksionele genetiese inligting spontaan genereer, sodat minder komplekse soorte in meer komplekse soorte evolueer, reptiele en voëls ensovoorts. Die beweerde meganismes, mutasies, is in hakkie sê daarso, mutasies gesorteer deur natuurlike seleksie, doen egter presies die teenoorgestelde. Inligting word beskadig en of gaan verlore. Veranderinge binne soorte is nie evolusie nie, maar wel aanpassings deur natuurlike seleksie vanuit 'n reeds bestaande genepool. Natuurwette toon die onmoontlikheid van evolusie. Ek laat herhaal, nee. Natuurwette toon die onmoontlikheid van evolusie. Dis 'n baie banke stelling daarin. Ja.
Energie kan nie geskep of nuttig word deur natuurlike prosesse nie. Dis is die eerste wet van thermodynamika. Een volgende punt hier. Orde neig altyd na wanorde. Ons kan dit sien in ons huidige regering, nie? Van die aarde. Ek wil net die hele aarde, alles word al hoe meer en meer wanorde. Orde neig altyd na wanorde. Die tweede wet van thermodynamika. Ja. Dinge word nie beter en beter nie, as een boer sy plaas los, hy is weg vir 20 jaar, hy kom terug. Wanorde. Dinge het nie verbeter en kamper daar en nuwe rasse nie. Nee, wanorde, die mekaar. Volgende punt. Dis onmoontlik vir niks om vanself in iets te verander. Die wet van oorsaak en gevolg. Volgende een, dis onmoontlik vir nie lewende materie om lewende organismes te produseer, die wet van biogenese. En daar is verskriklik belangrik, dit is die hoeksteen van evolusieleer. Uit niks het iets gekom daar. Nee. Dan die volgende punt. Die onmoontlikheid van die ewekansige vorming van die DNS molekule, proteïene, die sel en ander onverminderbare komplekse organe, strukture, sisteme. Ja. Ja, die, wat vir jou sê, weet, een ding moet uit drie goed bestaan om te wees, anders is hy net niks. En hoe daai drie of vier of in 'n mens se geval miljoene goed gelyk precies regkom sodat dit 'n sel kan wees, ja, of iets kan wees, ja. En dan kom hier die DNS molekule is so kompleks, hy is so kompleks dat kon nie ontstaan sonder intelligensie nie of per kans nie. Geen kans nie. Die totale afwesigheid van getuienis uit die verlede of hede van enige veranderinge tussen verskillende soorte soos uit fossiele geskiedenis en deur prominente evolutionistiese paleontoloog soos Dr. Patterson, Raup en Eldergde bevestig. Ja, dan die volgende punt. Dis onmoontlik vir natuurlike seleksie of mutasies om nuwe soorte voor te bring. Volgende punt hierso. Kontinentale drywing. Die eerste persoon wat in 1858 die teorie van horisontaal bewegende kontinente tydens die Bybelse vloed voorgestel het, was Antonio Schneider Pellegrini. Ek wil nou sukkel om sy naam uit te spreek. Die arme kind wat sy naam moet skryf daar in graad 1. Skeppingsleer wetenskaplikus. Dr. John Baumgartner, hy is 'n geofisikus, het 'n rekenaar nabootsing van katastrofiese plaattektonika ontwikkel, gefinansier deur NASA. Dit toon dat die kontinente binne enkele weke uit mekaar kon geskuif het, indien die ewige Genesis vloed toestande in ag geneem word. Evolusie is 'n ateïese blinde geloof. Precies. Jy sien, baie van die ding op aarde kan baie mooi verduidelik word deur Noagse vloed, toe daar massiewe veranderinge was in die aardkos en al die dinge. Mm-hmm. En dit het nie gebeur oor biljoene jaar nie. Mm. Skielik gebeur daar. Dan gaan hy aan, die geneticus en selfverklaarde Marxist, professor Richard Lewontin, het geskryf, "Our willingness to accept scientific claims that are against common sense is the key to an understanding of the real struggle between science and the supernatural." Soos jy moet aanvaar nou, eise wat it's against the common sense. Teen jou beter weet, natuurlik as jy teen jou beter weet, maar dink, laat uit dooie goed kan lewe voortkom. Mm-hmm. Om te dink, visse kan anoteel en anoteel en een kameelperd word. Mm-hmm. Nee, dis teen jou beter weet. We take the side of science in spite of the patent absurdity of some of its constructs, in spite of its failure to fulfill many of its extravagant promises of health and life, in spite of the tolerance of the scientific community for unsubstantiated just-so stories, because we have a prior commitment, a commitment to materialism. Jy sien? A commitment, nou is nie God nie, materialisme is alles te.
Moreover, that materialism is absolute, for we cannot allow a divine foot in the door. Ja, en die stelling bevestig dan wat ze in het begin gesê het, wat sê, jy is vooraf soos wat ek was toe ek gestudeer het. Jy het 'n vooraf opgestelde idee en jy weier om van hom af te stap. Ja, ja. Ja, baie mooi gestel. En eindig af, Nicolien van Malter is 'n skrywer en deeltydse docent in toegepaste natuurwetenskappe by UNISA. Sy skryf namens the Truth and Science Forum, wat die Solidariteit webinar in Junie aangebied het. Ja, was hy, baie dankie. Nou, ons wil net weer eens vir kykers verwys, dat Nicolien van Malter het 'n paar boeke geskrywe, hierdie boek, Skepping deur God of Evolusie uit niks, wat hier by Homebase bestel kan word, en die verkoop word Afrikaans en Engels. Jy het die Engelse uitgawe daar, wees dit? Ja, hier is hy, precies die kijkers, net in Engels. That is the English version that you can also order here. Daar is ook een kinderboek, wat ons nou hier het, wat sy ook geskryf het. En dan, soos ek laatst keer gesê het, op die WhatsApp, het Nicolien hier so, een wekelikse WhatsApp uitsending, waar sy baie van hierdie beginsels uitlig. Die afgelope weekse was oor koolstof 14 datering, sy gee daar so diagramme, kyk daar, en sy het hier so ook in mense en diere, as ook voorwerpe so steenkool, hout, skulpe, bene, papier, sekere types lap. Waar sy elke week daar een verskillende onderwerp behandel, wat baie, baie insiggewend is. Kontak ons stuur hier alles vir die ander. Jong, om nou te gaan na ander onderwerp toe, hierso, en hier het rechtig my oog letterlik en vergielig gevang hierso. Financial Mail, hierso is een print van Christo Wiese, baie bekende sakeman. Christo Wiese, how do you come back from losing 125 billion rand? Ja, miljard rand, 125.000 miljoen rand. Dit is so groot, ek kan nie dink, ek kan nog dink in miljoene, kan ek so amper moeilik om het te skryf, 125.000 miljoen. Ja. Ja. Jy moet seker maak, jy kry daar so jou nulle recht daar. Ja. Nou, oom, dit is al maar een groot klomp geld, jong. As jy net 125.000 gehad het, dan is jy al klaar, denk jy, dan geet vir Homebase, en ons kan aangaan. Precies, jy het die recht idee. Jy het die recht idee. Nou, hierso is een hele berig oor hom, en daar wys het, at 78, can Visa start again? Until recently, he was South Africa's richest man. Then came Steinhoff. Though he lost a vast fortune, Christo Visa is still a giant, a retail giant, not least through his stake in Shoprite. Nou ja, hieronder sê dit what it means. Money says Visa is made and lost and made again. But it is sad that the business now belongs to a group of faceless financiers. As die vraag is, hy het baie voor, kan hy op sy ouderdom nog weer dit inhaal? Dit is nou die vraag. Nou my oplossing is, terwyl een mens geld het, moet jy die geld gebruik vir iets positiefs. Geen het vir welsyn, ons het laatst week gelees van al die welsyns oordeel wat so ontzaglik sikkel daar. Geen het vir die SPCA wat daar dier oppas, geen het vir Homebase, geen het vir die kerk, terwyl die geld het, spandeer het, want het gaan verdwijn, in die eindtye gaan jou geld verdwijn, en Homebase het ook fondse nodig. Ons loop die skerm sit net weer eens vir u, waar jy bydra kan maak daar, word een vernoot, voordat jy duisende rande, of honderdduisende rande, of miljoene, of miljarde verdwijn. Weet, ek het al in my leeftijd gesien, so baie my vriende, het een klomp geld, die aandele beurs val, en hulle verloor massieve klompe geld. Of hulle belegging, heeltemal bankrot, wat ook al. En daar die gelde kon hulle gebruik het, vir een positieve doel, vir die kerk, wat ook al. En nou wil jy sê, vat al jou geld en wil jy sê, vat een gedeelte daarvan. Ja, een gedeelte, precies. Goeie rentmeesterskap, he. Moet dit nie oordoen nie, moet dit nie onderdoen nie, maar kry een goeie balans en draai by. Christene moet rentmeesters wees,
want hulle is rentmeesters wat God hulle toegelaat om te kry. Dit is een verskrikke belangrike beginsel. Elke Christen, daarmee word jy bekeer en jou beursie word ook bekeer en gedoop saam met jou om die Here se werk op aarde te bevorder op baie wyses wat ook al. Ja. Ai. Nou ja, nou gaan ons weer na ander onderwerp. Moet ons nou eerst die video wys of eerst daar so die brug daar aanreik? Dan kom ek eerst na die video om hierdie ene nou in te lei hier. Baie interessante video en om nou op een totale ander onderwerp in te gaan daar. Kyk bietjie na wat hierdie video nou hier so vir ons vertel. Mag nou aansoek doen om selfde geslagpaartjies in die huwelik te bevestig. Dit is die volgende stap in 'n jarelange stryd vir die erkenning van gay verhoudings in die kerk. Die NG Kerk se algemene sinode het in 2015 besluit dat selfde geslagverhoudings erken word, gay paartjies mag trou en gay predikante aangestel mag word. Die sinode het agter 'n jaar later die besluit omgekeer en die saak het in die hof beland. Nadat die Hooggeregshof in die klaarse guns beslis het, het die kerk weer in Oktober verlede jaar selfde geslagverbintenisse erken. Die sinode het ook gay lidmate om verskoning gevra vir die pyn wat die debat veroorsaak het. Na 'n jarelange stryd sal die NG Kerk se huweliksklokke uiteindelik vir selfde geslagpaartjies kan lui. Die departement van binnelandse sake het besluit om predikante van die NG Kerk vanaf 22 Junie magtiging te gee om selfde geslagverbintenisse te voltrek. Die pad tot hier was lank en vol struikelblokke. Toe daar in 2015 na die algemene sinode ten gunste van gay huwelike gestem is, het die moderator van die kerk, dominee Melis Jansen van Rensburg, al daaroor gepraat om die wetlike aspekte uit te sorteer. Maar die besluit is 'n jaar later herroep en eers weer verlede jaar bekragtig. Nadat ons die besluit geneem het in 2019, het dit nogal lang gevat om die proses aan die gang te kry. Daar was intussen verkiesing gewees met 'n nuwe minister en 'n uitnemingsminister en al in Marie, wat eintlik ons vorige proses half in sy spore gestuit het. Maar ons het onlangs het ons weer kon ons kontak maak en is die proses aan die gang. Nou wat dink jy van daardie video? Ai oom, ek onthou die eerste keer toe ek daai video sien, toe dink ek vir myself 'n tragiese dag in die land van Suid-Afrika. 'n Tragiese dag in die lewe van die NG Kerk. Ja, hierso is nou 'n brug. Selfde geslag huwelike. NG Kerkleraars kan nou self ja of nee sê. Binnelandse sake gee groen lig. Predikante van die NG Kerk sal toegelaat word om huwelike tussen mense van dieselfde geslag te bevestig, nadat hulle by die departement van binnelandse sake aansoeke doen en goedkeuring verkry het. Die eerste groep predikante wat die opsie wil uitoefen, kan teen 19 Augustus hulle aansoeke indien. Gustav Klaas, de algemene sekretaris van NG Kerk, het gister gesê die datum is gestel om die proses aan die gang te kry. En verdere aansoeke sal ook in die toekoms ontvang word. In 'n brief aan predikante op 30 Julie het Klaasen bekend gemaak dat die departement van binnelandse sake die NG Kerk se aansoek om selfde geslag verbintenisse te voltrek gunstig ontvang. Ja, die wiel is aan die rol. Die minister het besluit om predikante van die NG Kerk wat sy aansoek doen en wat aan bepaalde vereistes voldoen, magtiging te gee om selfde geslag verbintenisse binne die Republiek van Suid-Afrika te voltrek. Die magtiging is van 22 Junie af van krag, lydens die brief. Predikante wat belangstel, moet die nodige inligting wat hulle naam, afskrif van hulle ID, adres, kontakpersoonhede en die naaste kantoor van die departement insluit, verskaf. Hierna moet hulle 'n voorgeskrewe toets aflê. Eksamen gaan skrywe oor selfde geslag huwelike, nogal 'n nuwe ding, né? Die aansoekproses word deur die kantoor van die algemene sekretaris namens die predikante hanteer, soos die algemene sinode hanteer al die dinge. Klaas het gister by navraag gesê die aansoek is nie van toepassing op alle predikante nie. Net die wat graag huwelike tussen mense van dieselfde geslag wil bevestig. Ai. Dit plaas ook geen verpligting op predikante wat nie aansoek gedoen het nie en hulle kan steeds weier om gay paartjies in die huwelik te bevestig. Ja. Soos daar gelukkig nog die keuse daar, ja. Ons het laaskie al gesien al
staatsambtenaar het nie meer die keuse nie, hy is nou verplig om gay paartjies te trou. Dit is nie meer 'n gewete kwessie vir jou nie. Jy is verplig as jy staatsambtenaar is. Ek dink die mense wat dit graag wil doen, is baie bly die proses is nou in die stadium. Ja, een kant is bly, ander kant treur. Dit was 'n baie lang en uitgerekte proses om te kom waar ons nou is. Ons het 'n goeie proses gehad, maar toe is daar 'n verkiesing en nuwe ministers. Ons moes van voorop begin en het regtig gesukkel om die proses aan die gang te kry. Soos dis, die proses is gedruk deur die NG Kerk. Verlede maand is berig dat die Nasionale Raad van Provinsies die wysigingswetsontwerp op die wet op burgerlike verbintenisse goedgekeur het, wat onder meer die klousule weglaat oor die reg van huweliksbevestigers van die staat om op grond van gewete of godsdiens beswaar teen paartjies van dieselfde geslag te maak. Ja. Daar het ons om. Die wysigingswetsontwerp word vir goedkeuring na die president gestuur, waarna dit as wet bekragtig sal word. Klaasen sê die klousule het egter nie betrekking op predikante wat deur die reg tot vryheid van geloof beskerm word nie. Soos predikante word beskerm deur hierdie klousule, maar nie staatsamptenare nie. Hulle is nou daartoe verbind. Ai. Dan is daar nou nog 'n brug en hierdie laaste brug het verskyn in rapporten en dit sê, leraars kloof hare oor die wat nie gays wil trou nie. Die twis in die NG Kerk oor gaywelike het op nuut opgevlam, nadat die algemene synode goedkeuring by die departement van binnenste sake gekry het vir predikante om selfde geslag verbintenisse te voltrek. 'N Groep behoudendes, wat na hulle self as die opvolgpaneel van 2020 spesiale beraad Moraletta Park verwys, beweer deur sy aansoek het die algemene synode predikante wat nie selfde geslag verbintenisse wil bevestig nie, doelbewus gekompromiteer. Ja, soos nou is 'n groepie predikante wat nie saamstem met die hele proses neem. En hulle is nou half ingetrek. Ja, omdat dit as 'n aangeslap. Ja, want dit is as 'n liggaam as geheel gedoen. Ja. Ja, en nou is ja, groot probleem. Die algemene synode het op 'n baie oneerbare wyse opgetree om namens die NG Kerk in sy geheel aansoek by binnelandse sake te doen vir die aanstelling van predikante as bevestigers van burgerlike verbintenisse, sê Dominee Theo Dansvoes, 'n leidende figuur onder die behoudenis. Dansvoes is die voormalige aktuaris van die Hoëveld Synode en deel van die sogenaamde opvolgpaneel. Ons glo dit het ernstige implikasie vir alle predikante van die kerk, selfs vir diegene wat sodanige verbintenisse op Bybels teologiese gronde sterk afkeer. Daar is verskillende opinies hieroor, maar ons glo predikante kan in 'n verleentheid geplaas word as hulle nie selfde geslag paartjies wil trou nie. Dat men nou dink aan Geloftebos se stories. Ja. Die implikasie van die algemene synode se optrede is dat die predikant nie net kan sê hy het nie die bevoegdheid om dit te doen nie. Ja, soos nou kry hulle by implikasie bevoegdheid vir almal is daar die geleentheid. Die opvolgpaneel en die algemene synode die afgelope week in 'n verklaring daarvan beskuldig dat hy buite sy mandaat opgetree het deur namens die NG Kerk as kerkverband aansoek te doen, as kerk as 'n geheel, né? Dit volg na die dokter Gustav Klaasen, algemene sekretaris van die NG Kerk op 30 Julie, in 'n brief aan predikant gesê die minister van binnenste sake het aan predikante magtiging gegee om selfde geslag verbintenisse te voltrek. Die betrokke predikante moet aan spesifieke vereistes voldoen. Die magtiging is van 27 Junie van krag. Die eerste groep predikante wat selfde geslag verbintenisse wil bevestig, moet hulle aansoek hiervoor teen 19 Augustus by die kantoor van die algemene synode indien. Die opvolgpaneel sê daar is dalk verskeilde motiewe. Druk is vermoedelik
met ander motieven en wederrechtelijk op die kantoor van die Algemene Synode uitgeoefen om namens die NG Kerk en nie namens leraars wat selfde geslag verbintenisse wil bevestig nie, daarvoor aansoek te doen. Dit is gedoen om die NG Kerk in al haar vergaderingen en alle legitimeerders van die NG Kerk, ook diegene wat sodanige verbintenisse op Bybels theologische gronde sterk veroordeel, daarmee te kompromiteer. Soos hy sê, daar moes grote druk uitgeoefen gewees het op die algemene synode, sodat die kerk as geheel aansoek doen, en nie net namens sekere predikante nie. Dan gaan hy aan. Hulle sê predikante kan direk by binnenlandse sake aansoek doen om aanstelling as 'n bevestiger van burgerlike verbintenisse. Hulle vind het onaanvaarbaar dat die kantoor van die algemene synode dit gedoen het. Een ambtenaar in diens van die algemene synode het geen opdrag of bevoegdheid om aansoek te doen om die aanstelling van bevestigers van burgerlike verbintenisse nie. 'N kerkleier wat verkies om anoniem te bly, sê die groep wil onmin in die kerk saai en mense intimideer. Hulle stellings dat predikante nou gekompromitteer word wat nie selfde geslagsverbintenisse wil bevestig nie, is bloot verdagmakerij. Hulle weet, dit is onwaar. Ja, hier zijn twee verskillende twee pole, twee twist, dat is een baas van groot twist hierdie. Klaassen sê nie alle predikante sal nou selfde geslagsverbintenisse moet of kan voltrek nie. Predikante wat die optie wil uitoefen, moet daarvoor aansoek doen en een bykomende eksamen aflê om huwelike ingevolge die wet op burgerlike verbintenisse tussen mense van dieselfde geslag te kan bevestig. Die minister van binnenlandse sake se besluit om predikante magtiging te gee is slegs van toepassing op predikante wat daarvoor aansoek doen en die bykomende eksamens aflê. Klaassen ontken dat die algemene synode onopreg in sy aansoek opgetree het. Daar was 'n baie duidelike besluit by die sitting in 2019 geneem dat die algemene synode in gevolge binnelandse sake se voorskrifte as 'n denominasie hiervoor aansoek sal doen. Hier is 'n groot twis oor synode besluite. Die een sê maar hierdie besluit beteken dit en die ander sê nee, maar die implikasies is dat. Jy sien, nie dieselfde nie. En ek kry hier die stoomroller taktiek hier so. Ons gaan net aan. Ja. Weet, ons op die kant, ons sê wat ons gaan net aan, en die volgende ding kom in, en die volgende ding kom in, en dan stoomroller taktiek. Ek hoop die lidmate se oë begin opgaan wat nie aangaan. Dit gaan aan. Hy sê binnenlandse sake vereis dat predikante se aansoeke deur die algemene synodiese kantoor aan hulle deurgegee word. Die aangewese departement kommunikeer deur die kantoor waar predikante eksamens moet aflê, sê hy. Dit is nie iets wat deur die kerk voorgeskryf is nie. Ons volg die voorskrifte van binnelandse sake. Dit sal nogal interessant wees wat is in daai toets. Ja. Ek wonder hoe gaan ons so toets in die hande kan kry. Moet jy dit net gaan aflê? Ek sal dit nie aflê, ek wil net sien wat daar in staan. Ja, of wat toets hulle hier? Ja. Ja, ek het al baie toetse in my lewe afgeneem met die boubedryf waarin ek is en die mynbedryf waarin ek is en ja, eintlik waarop dit neerkom is so toets gaan oor dat die persoon wat dit doen is bewus van al die wette van toepassing. Ja, dis eintlik wat jy toets, ja. Nou, hierso is nou 'n stuk en dit kom nou, wel hierso is 'n paar antwoorde op daardie vraag miskien. Jo. Dit kom nou uit die NG kerkbode uit, NG kerkbode amptelik, daar is die print in die Leids gereformeerde kerk, een liggaam, een gees. Hulle is nie meer een liggaam nie, en daar is nie meer een gees onder die mense nie. Die selfde geslag verbintenisse, so werk bevestiging nou, kerkbode amptelik. Die amptelike persverklaring wat hieronder ingesluit word, is nie 'n nuusberig oor deur kerkbode nie. Die persverklaring word in sy geheel gepubliseer vir die rekord en ter wille van lidmate se vrye toegang tot amptelike inligting in die kerk. Ok, so die kerkbode self is nie... Hy berig net, hy wil nie hierso kant inneem, nie? Want hy weet, daar is twee pole in die NG kerk.
aansoek om aanwijzing als godsdienstige denominatie ten einde selfde geslag verbindelse te bevestig. In een skrywe van die departement binnenste saak is kennis gegee dat die NG Kerk se aansoek om selfde geslag verbindelse te voltrek gunstig ontvang is. Die skrywe lei as volg: die minister van binnenlandse sake het in gevolge artikel 5.2 van die Civil Union Act 2006, wet nummer 17 van 2006, besluit om die predikante van die NG Kerk, wat sou aansoek doen en aan die bepaalde vereistes voldoen, magtiging te gee om selfde geslag verbintenisse te voltrek binnen die Republiek van Suid-Afrika. Die magtiging is van krag van 22 juni, 2020 en is onderworpen aan die bepalings van artikel 5 van bogenoemde wet 2006. Die gelegitimeerde predikant wat die optie wil uitoefen om selfde geslag verbintenisse te bevestig, moet die volgende inlichting versterk. Dan gaan we net soos die koerantberig daar ook gesê het, volle naam, afskrif van fisiese adres en die naaste kantoor van binnenlandse sake. Dan sê die aansoek sal gefinansier word sodra die nodige inlichting ontvang is, en dan het hulle 'n vorm daarso wat jy uitgee. Maar nou is daar die reaksie van die lidmate, soos hulle skrywe in die kerkwoorde, so die kerkwoorde se kort briewe. Nou Sarita Lippe skrywe, sy sê, die artikel behoorde duidelik te stel dat die wet op burgerlike verbintenis 'n huwelik of burgerlike verbintenis daarstel tussen twee ongetroude mense ongeag hulle geslag. 'n Selfde geslag verbintenis ingevolge van die wet is dus ook 'n huwelik. Om het weg te laat kan 'n wanindruk oor die status van selfde geslag veroorsaak, namelijk dat het nie 'n huwelik in hierdie konteks is nie. Dr. Hannes Skoels: ek is bekommerd dat die ander deel van die opdrag nie uitgevoer is nie. Wat het geword van die proses vir predikante wat nie burgerlike verbintenisse wil voortrek nie in sake? Punt nummer 6 van daardie wet sê: marriage officer other than a marriage officer referred to in section 5 may in writing inform the minister that he or she objects on the ground of conscience, religion and belief to solemnizing a civil union between persons of the same sex, whereupon that marriage officer shall not be compelled to solemnize such civil union, waarvoor die AS ook sou aansoek doen. Hierdie Civil Union Act klausule is een wet, en vir die Marriage Act is daar 'n ander wet, soos daar is twee verskillende wette vir hierdie verbintenisse. Nou sê Henry de Plooy, wat sê God hiervan? En Willem Dietrich sê, so jammer. En Bertus van Skalkwyk sê, interessant dat dieselfde denominasie wat heilig oortuig was dat God apartheid goedgekeur het, nou weer heilig oortuig is dat dieselfde geslag huwelik God se goedkeuring wegdra. Dis mooi subtiel gestel. Henriette Klaasen: hierdie is 'n perfekte voorbeeld van die Engelse spreekwoord jumping the gun. Soos 'n atleet wat wegspring voordat die skoot geklap het. In verlede jaar se algemene sinode was daar 'n besluit geneem rakende selfde geslagsverhoudings. Punt 12 lei so: die algemene sinode dra dit aan Atlas op om voort te gaan met studie oor die huwelik en menslike seksualiteit met die oog op terugvoer aan die volgende sinode. As ek dit reg het, is die volgende algemene sinode in 2023. Hierdie saak is voortydig aangeroer en daar sal verseker repercussies en implikasies wees. Jy sien weer eers interpretasie van algemene sinode besluite en nou volg repercussies en implikasies. Dit is nou groot in daardie algemene sinode oor 3 jaar 2023 gaan daar weer groot bespreek wees. Ja. Baie koerantberigte, baie materiaal vir ons hier. Dan eindig Swys Pretoria af. Ons het nou 2 NG kerke. Of dit erken word of nie, dit is 'n feit. Ek sal nie thuis voel in 'n gemeente waar die leraar bereid is om dieselfde geslag huwelike te bevestig nie. Ek sal dus 'n keuse moet maak op grond van my geloofsoortuiging, en as jy 'n keuse moet maak,
is daar twee. Ons geliefde kerk het stilweg geskeur, sonder stamp of stoot. Hoe hartseer. Ja, hier het twee groeperinge in die kerk, twee groepe dominees, twee groepe lidmate ensovoorts. Dan is daar nou nog briewe hierso in die kerkbode, en dit sê so, hierdie is 'n lesersbrief. Die opinies van die briefskrywers weerspeel nie noodwendig die standpunt of oortuigings van die kerkbode redaksie of die NG Kerk nie. En dan begin Dr. Chris Simon van Tafelberg, hierso in die kaap by ons, doelerend, hulle gemeente is nou doelerend. Hulle treur nou. En hy skryf, hy sê, nou ja, daar is dit nou. NG predikante kan aansoek doen om aangestel te word as bevestigers van burgerlike verbintenisse. Ongeveer 25 leraars het dit blykbaar reeds gedoen. Om dit maar net weer te duidelik te stel, Tafelberg gemeente, doelerend, verwerp hierdie toedrag van sake as synde onskriftuurlike dwaling wat lynreg indruist teen die eksplisiete wil van God. Duideliker as wat die skrif hieroor is, kan dit nie. Dit tast die gesonde leer van die evangelie aan, 1 Timoteus. Die gemeente kies dus op niet om los te staan van allemaal wat op watter manier ook al aan hierdie praktijk meedoen. Dan is nou nog een paar reacties hierso. François Duisel sê, dankie Dr. Chris, jy vat het so raak, lyk my nie allemaal het diezelfde Bijbel met al die boeken en bladzijden nie. Of hulle lees hulle Bijbels. Want jy kan nie die een Bijbel lees en diezelfde afdruk maak. Daar we praten van een vastgeloopheid. Ja. Die een klomp lees die Bijbel en hulle sien wat staan en die andere klomp is vastgeloop aan een heel ander snel. Ons het dan hier op hierdie program het ons dan die skrif hier opgehaad en dan die versie reg onder die een wat hulle gebruik om hulle stelling te maak staan die teendeel, maar hy word verwerp. Ja, maar jy moet een nieuwe postmoderne sning hê en daar die ou Bybelse geskrifte herinterpreteer in terme van nieuwe sielkundige bevindinge. Jy moet nie daar aanvaars. Of soos Chris Jones sê, by die hoof van die ethiek mos hier so by Stellenbosch, dit is tyd dat die Bybel as 'n geloofsboek gehersien moet word. Ja, hersien die Bybelse beginsels daar. Maar nie almal voel so nie. Nou sê, Frik Stofberg, groot achting vir jou as leraar en as mens, Dr. Chris Simon, jy stel een voorbeeld vir allemaal en eer die Vader daarmee. Baie dankie. Dominee Henrietta Klasing, was het voorin ook van haar gelees, sterkte vir julle gemeente, Dominee Chris, en dankie dat julle opstaan vir wat reg is. Mag die Here julle seën en wysheid gee op die pad vorentoe. Ja, en Pieter Kloete, hy sê, ek doen leer nou, ek treer dus ook. Hierdie is dodelik vir die kerk. Ja, dit is 'n dodelike implikasie vir enige kerk. En 'n groot aanslag op die Christelike geloof. En die waarheid. Ja. Nick Botha, dankie Dominee Chris vir jou en jou gemeente se opstaan vir wat reg is en teen dit wat verkeerd is. Clearview, McClear gemeente staan ook los van enige lering of praktyk wat nie getrou is op die Bybel nie. Die enigste en die ware woord van God. Ja, baie gemeentes gaan doleer, ne? Jean de Vries, beste Dr. Simon, wil u dit nie asseblief oorweeg om meer inligting te verskaf oor wat die praktiese implikasies is vir 'n doleerende, terende gemeente nie? Wat is die praktiese implikasies wat die kerkraad sou moet oorweeg alvorens hulle besluit om 'n doleerende gemeente te word? Of anders gestel, wat is die praktiese implikasies vir 'n gemeente wat los staan en baie gaan begin los staan? Wat eintlik daar sê is ons dink om los te staan, af te breek. Is dit Shael Terblanche? Na aanleiding van die brief het ek gister doleer van die kerk. Wat 'n hartseer dag, maar iets wat ongelukkig gedoen moes word. Nou, baie keer is doleer die eerste stap van om weg te stap. Ja. Wat 'n hartseer dag. Ja. Frank Emke, ek wil met niemand swaarde kruis oor die sogenaamde gay debat en alles wat daarmee gepaard gaan nie. Wat daartoe gelei het dat persone van 'n ander seksuele oriëntasie
nou ook in huwelik bevestig kan word. Karl Barth het gesê, die Bybel is altyd reg, maar is ons verstaan daarvan altyd reg? Dit is eenvoudig een feit dat daar in die hele skepping, van pikke wyne tot kameelperde en mense seksuele aanreids voorkom. Die homovloekers staar hulle blind teen 'n klompie Bybeltekste wat hulle vir hulle eie doel op hamer. Gerieflik vergeet hulle van die mens en Gods onteerende apartheidsonde wat met Bybeltekste geheilig is. Sies toch, altyd die apartheid inbring, nee, jy kan nooit daarvan werk. En hier begin nou die ander kant, weet hy reageer en sê wel... Ja, ek wil nie swaarde kruis, ek wil nie in debat betrokke raak nie. Maar, hoe verstaan is, wat hy eintlik wil sê, is die expliciete tekste, die duidelike tekste, probeer hy sê, maar verstaan julle die goed wat so duidelik is? Verstaan julle dit regtig reg? En as hy dan die vraag vra oor hierdie tekste wat so eenvoudig is, wat in die Bybel kan ons dan verstaan? Precies. Wat ons weet, die Bybel... Daar is dinge wat in die context, in die grammatica, in die kultuur, en alles, maak partij dinge in die Bybel moeiliker om te verstaan. Maar die oormeerderheid is makkelijk om te verstaan. En duidelik, en jy kan het, dit is die eenvoudige leser van die skrif kan het verstaan. Ja. Maar nou wil ons daai paar plekjes waar het is, waar het bietjie onduidelik is as gevolg van die kultuur en die milieu en alles waar het geskryf, nou wil ons het op die makkelike goed kom toepas. Ja. Dis wat ek hier raak sien van Frank Emke. Ja, Wynand skryf, en hy skryf hier Frank Emke, hy reageer soek hem op hom, daar is nie homovloekers hier nie. Slegs sondaars wat ander sondaars lief genoeg het om Godse wet aan hulle te verkondig, sodat hulle tot inkeer kan kom en genade kan ontvang. Homoseks is sonde. Wie beweer dat het nie is nie, verklaar dat God lieg. Ja, hy is sommer jou direct. Die NG Kerk se grondwet verklaar die beginsels van sola scriptura. Jy verwerp dit deur te verwys na pikkewyne. Jy en die dwalende NG Kerk leierskap tree teen die kerk se grondwet op. Ja, en ons moet baie pas op om na diere te verwys. Baie, meeste diere, feitlik alle, wel, baie diere trou, lewenslange paar, en ander paar, mannetjies en wyfies, diere is een uiters seldsame gebeurtenis, as jy nou die diereryk wil aanhaal daar. Dan sê Rian van Sail, ek bid God sy seën op elke predikant, sending, gemeente en gelowige, wat die suiwer evangelie verkondig. Dankie Dominee Chris. Pieter Fouché sê, hiermee voeg Kokstad gemeente doelerend, ons stem by Tafelberg gemeente. Ons voel stikkend, in die grond vertrap, deur hierdie verdere stap van die minachting van die algemene synode, teenoor die Bybel en die gewer van die heilige woord, verwys dit na God. Teoloë en geleerders se woorde is tydgebonde. Die woord van God is ewig, onveranderlik en onveranderbaar. Ja, precies. En dit wil hulle nie aanvaard, jy wil altyd die Bybel verander met elke eeuw. Ja, die laaste ene keer so, Johannes de Koning sê, dankie Dr. Simon, ons respecteer jou en jou gemeente, maar God julle verder in sy waarheid lei. Ja, en ons het seker bastions nodig, ons het seker leiers, champions nodig, ouens wat opstaan en staan, ek stap nou, wie stap saam met my? Ja, en die rol van hierdie TV-stasie, hou my, is om mense verder in sy waarheid te lei. Ongelooflike, belangrike laaste kommentaar van ons koning, mag God julle verder in waarheid lei. Maar tragies gebeur dit nie in die NG Kerk nie. En die rol wat hulle daar moes doen, probeer Homebuys nou hier sal oorneem, om mense in waarheid te lei. En ek treer namens hulle vir die strak by my stoomroller taktiek, waar hierdie die synode, die algemene synode, heeltemal op sy eie aangaan en aandruk en hulle gebruik die magsbasis wat hulle het, terwyl die algemene ou op die grond gegrief word deur wat in hulle kerk aangaan. Hulle oog gaan oop, die mense sy oog gaan oop. Ja. Nou, hier sal mee af te sluit, is nou die skrywe van Morlita Park in hulle een nuusberig, skryf hulle die volgende, hulle is ook een kerk wat sterk behouden is. Hulle sê, liewe gemeentelede en vriende, ons as leierskap het met skok kennis geneem van die algemene synode
sy aansoek by die staat vir die goedkeuring van bevestiging van selfde geslagverhoudings. Ons het echter in hierdie verband al ons hoop op die buitengewone sitting van die Oostelike Sinode geplaas, wat weens die grendelgreep tot nou toe nog nie kon plaasvind nie. Intussen het ons na die landswye spesiale beraad steeds voortgegaan met beplanning en strategie, saam met al die rolspelers wat deels was van die beraad. Die beraadpaneel het besluit om 'n persverklaring uit te reik oor die besluit van die algemene sinode. Dit sal binnenkort in die media verskyn en ons sal reg wees om dit vir julle te bring op homebase. Ons kry al hoe meer en meer nuus, né? Ja. Ons gemeente het intussen sinodale bydraes na die algemene sinode gestaak. By ons kerkraadsvergadering van 7 Augustus 2020 gaan ons indringend weer die saak bespreek, omdat ons nie langer kan wag vir die Oostelike Sinode sitting nie. Dankie vir julle saamloop in hierdie saak. Bid asseblief ernstig vir ons en al die ander gemeentes landswyd wat sedert die spesiale beraad saam met ons hierdie pad stap. Groete en seënwense. Moralite Park gemeente leierskap. Welgeagte kykers, hierdie laat die mens regtig diep dink oor waarmee die kerke besig is, wat hulle doen, wat hulle teologies verkondig en hoe hulle eintlik afdwaal van Bybelse waarhede af. En ek dink net as ons nou dink aan die groot waarhede in die geskiedenis wat tot niet gegaan het, dink aan kinderdoop wat ingekom het. Ja. Dink aan nog 'n groter ene van afgode wat in kerke ingebring is. Ja. Dink aan die Sabbatdag wat verander is na Sondag toe. En hoe dit het moes op dieselfde manier plaasgevind het, daar's 'n agenda van 'n sekere groep en hulle hou net aan, hulle stoomroller daai agenda deur en die mense val maar uit en hulle val en hulle is maar hartseer en so aan, maar honderde jare later sit jy met hierdie probleem en hoe kry jy hom uit? Ja. Maar ek sê baie bly dat so baie mense se oë oopgaan en hulle begin nou sien waarheid en nie waarheid. Onwaarheid teenoor Bybelse leer daar. Dit is baie, baie belangrik daar. Die Bybel in Openbaring, die laaste boodskap wat in die wereld moet ingaan, dit is ons werk om die laaste drie boodskappe in die wereld. En die eerste ene sê, vrees God en gee hom heerlijkheid. En die tyd van sy oordeel het gekom en verkondig die evangelie aan die hele wereld. En die tweede groot boodskap sê vir ons, Babylon het geval. Babylon is 'n verwysing, 'n simbool van 'n verwarde kerkstelsel. Sê Babylon het geval. Kom uit dit uit. In Openbaring 18 gaan hy verder en hy gaan verder. Hy sê Babylon, die groot stad, het geval. Kom uit daar uit, my volk, dat jy nie kan deel hê aan haar plan nie. En mense moet dit besef. Dit is 'n Bybelse profetiese beginsel dat die kerkstelsel gaan verwarrend word. Daar gaan leerstelling inkom van die wêreld af. En die oproep wat die Openbaring 18 vir ons gee is, kom uit haar uit, my volk, dat jy nie sal deel hê aan die pla wat sy gaan ontvang nie. Dit is ernstige sake. Ons praat daaroor, maar ek wil dit benadruk dat hierdie is 'n en dis 'n moeilike besluit. Hierdie mense wat hulle is hartseer. Ek was ook daar, so dis moeilik om jou geskiedenis, jou kultuur, jou familie, jou vriende, alles achter te laat en te stap en half te voel jy stap in 'n nuwe wêreld in. Maar die Here sê vir ons, jy sal nooit alleen.